Dames en heren, hartlike goeie dag. Weer eens hier van my kant af. Stanley in die woord en ons praat oor die uh, onderwerp van die Sabbat of die kwessie debat van die Sabbat. Moet ons nou op Saterdag kerk toe gaan of op 'n Sondag kerk toe gaan? Hoe moet ons dit onderhou? En ek het in die vorige twee programme was dit geweldig bela baie belangrik dat ons kan verstaan wat die woord van die Here bedoel by die vervulling van die wet. Ek wil net gou vir 'n voorbeeld ook noem rondom die vervulling van die wet. Ek het in ons vorige program dit mooi verduidelik dat die wet was die profetiese uitspraak geweest. Die Here het gesê dis hoe julle moet dit toepas. En dit was nie wet gewees maar dit was 'n profetiese manifestasie wat in die Here Jesus Christus in vervulling moes gekom het. So daarom het ons hom nie nodig om die Ou Testamentiese wette na die letter, die insettinge en die verordeninge te onderhou nie. Want waarom moet ons dit nie onderhou nie? Efesiërs 2, ehm um, en dis wat ek in my voorrag by die afsluiting van my voorrageprogram gesê het. Baie mense verwys baie keer spottens gewys na nou, hierdie skrifgedeelte as hulle wil sê ja, maar ons moet nou die wet onherhou en hulle sê ons gaan nou op 'n Saterdag kerk toe, ons is nou besig met die dinge van die Here, ons doen lofte, feeste en al hierdie tipe van goeders en ehm um, Dan baie keer word daar spottings gewys uh, verwys na hierdie gedeelte en ek wil juis vir ons hierdie skrifgedeelte lees om die erns van die oortreding rondom hierdie saak. Hy sê Efesiërs 2, ek gaan lees so vanaf vers 13. Maar nou in Christus Jesus het julle wat ver was naby gekom deur die bloed van Christus. Nou, ons wat ver was volgens die Ou Testamentiese wet is almal wat nie 'n fisiese Jood is nie, 'n heiden of 'n Griek, dit word ook so in die Nuwe Testament beskryf as 'n Griek. Grieke word ook as 'n heidense of as 'n symbool van al die heidense nasies ook gewees. So ons was ver van die evangelie, in Christus deur die bloed van Jesus het ons naby gekom. Eh vers 14 want hy is ons vrede. Hy wat albei een gemaak en die middelmuur van skeiding afgebreek. Het. Deur daarin sy vlees die vyandskap tot nul gemaak het naamlik die wet van geboëe wat in insettingse bestaan sodat hy deur vrede te maak die twee in homself tot een nuwe mens kon skep en albei in een liggaam met God kon versoen deur die kruis nadat hy daaran die vyandskap dood gemaak het en hy die evangelie van vrede kon verkondig aan hulle wat ver was en aan die wat naby was want deur hom het ons albei die toegang deur een gees tot die Vader. So daar slegs een Gees en deur Jesus en slegs deur Jesus het ons die toegang tot die Vader. Nou praat hy hierso, hy sê die wet van die gebooie van insettinge en verordingse Dit het vyandskap veroorsaak tussen ons en die vleeslike Jood. Hoekom die vleeslike Jood? Onthou net in die Ou Testament was die vleeslike Jood wel die uitverkore volk van God. Dit was wel die volk wat die Here uitverkies het. Wat die Here gesê het, jy is my kind, ek het jou soos 'n vader gelei. Die Here praat op plekke dat hy hulle verloof het en dat hy die man was van Israel en daai tipe van ding. So belangrik was die fisiese volk van uh van Israel of van die Jode wel in die Ou Testament. Nou hy sê die wet wat hy gegee het vir die Ou Testament want sy doel was God se doel en primêre doel was om die wette vir die Ou Testamentiese Jode te gee sodat hulle vir die wêreld kon wys Dit is die God wie ons aanbid en dat hulle so die evangelie na die wêreld toe kon uitgedraai. Maar natuurlik, in die meeste van die gevalle, in die oorgrootste meerderheid van die tyd, het Israel nie in daardie roeping volstaan nie. En baie keer het ons hierdie gedagte dat Israel hierdie heilige volk was. Hulle het in die meerderheid, selfs met eh uh, eh uh, uh, Stefanus se marteling, het hy vir hulle hierdie pad opgesom. Hoe die Jode, die fisiese Israel in die meerderheid van die gevalle behalwe altyd van 'n handjievol profete en konings en soaan wat wel die Here gedien het, het hulle in die meeste van die gevalle nooit die Here gedien nie. Nou hierdie wet van insetting het vyandskap gemaak dat die heidense nasies nie God kon dien nie. Nou in die vlees, as ons kyk na die vlees, is die wet die vyandskap dit veroorsak die middelmuur sodat die Joodse nasie en die heidense nasie nie met God kon versoen nie so nou Jesus gekom en hy het hierdie wet van insettinge en verordeninge kom verwyder nou kan die Jood wat in Christus glo en die heiden wat in Christus glo een nuwe mens een nuwe liggaam in Christus wees. Nou Paulus skryf ook vir ons, die redding het eers gekom vir die Jode en ook vir die Grieke. Maar dan sê hy ook, die Jood wat ongehoorsaam is, toren ook eerste vir die Jood en grimmigheid en toren ook wel vir die heiden. So net soos wat die belofte eers na die Jode toe gekom het, Jesus was vir die Jode. Hy het gesê hy het gekom om vir die verlore skape van Israel te sorg. Hy het sy disippels ook die opdrag gegee vir 'n tyd lank moet hulle net konsentreer om die evangelie aan die Jode te verkondig en met die eerste keer wat die Here Jesus vir Petrus hierdie laken gewys het met hierdie verskillende diere, toe het hy verstaan nou met die evangelie na die heidense nasies toe gaan want toe het die Here die heidense nasies, die wêreldse nasies, uitgebeeld as hierdie onrein diere toe Peters het vir die eerste keer verstaan, dis nou in Handelinge 10 en 11 verstaan dat dit die Here praat daarvan mense en dit is waarom hy gesê het dat ons moet niemand meer onheilig ag nie. So die heidense nasie is nie meer onheilig wat in Christus glo nie en die Joodse nasie wat in Christus glo is ook nie meer onheilig nie want as die wet wat skeiding gemaak het, daar dan nie versoening kan kom en ons saam een in Christus kan wees nie. En daai versoening kan slegs plaasvind in Christus. Ons kan nie versoen deur 'n wet nie. As ons is nou weer terugkeer na die wette toe, dis wat ons in Galasiërs 5 gelees het. Sodra jy weer terugkeer na die wette toe, is jy onder verpligting om die hele wette onderhou. En as jy die een wet onderhou, al is dit net een wet onderhou, is jy verpligtend om die hele wet onder te onderhou en dan word jy losgemaak van Christus. Met ander woorde, jy kan nie twee sade in jou land hê nie. Jy kan nie met Christus en die wet bekleed wees nie. Jy is of met die een of met die ander ene. En dis die belangrikeheid wat hy vir ons ook in Romeine 7 sê, as hy praat ook van egskeiding. Hy sê die oomlik is as jou maatjie oorlede is in die vlees, dan is jy vry om te trou met wie jy wil, maar ook natuurlik in Christus. Nou sê hy want die oomlik wanneer jy in Christus glo, is die wet vir jou dood. En onmiddellik as jy terugkeer weer na wettiese dinge toe, dan is jy soos 'n persoon wat geskei het wat sy maatjie nog lewe en nou wil jy weer met 'n ander persoon trou. Maar Maar as jy daai persoon as jou eerste maatjie gesterf het dan as jy dan mag jy weer trou ook met iemand wat ook wel ook in daardie posisie sit. So prys die naam van die Here. So dit is die belangrikheid. Nou kan ons verstaan dat dit wat in Efesiërs ingeskryf is, geensins enige iets teëspreek teen dit wat die Here Jesus gesê het, hy het gekom om die wet en die profete te vervul want hy het gekom om een nuwe mens te skep en dit is die verbond waarvan hy praat wanneer ons kyk na hierdie uh, hy hy wil een nuwe mens kom skep en die woord van die Here sê vir ons in Jeremia 31:33 het hy aan die volk al reeds beloof dat hy gaan 'n nuwe verbond vir hulle gee nou wanneer ons kyk na hierdie verbond in Hebreërs 8 maak hy praat hy uh, gee hy 'n hele opsomming oor hierdie verbond wat gaan kom in die Here Jesus Christus. En ek wil net vir ons so 'n paar verse lees waarom hierdie insettinge en verordeninge as dit nou verbygaan beteken dit daar is nou wel 'n nuwe verbond wat ons in Christus moet vervul want wanneer die wet en die van die wet van insettinge en verordeninge verby is, wanneer dit uit die weg geterem is, dan kan ons alleen met Christus versoen word. Dit is alle nasies in die hele wêreld en nou kan ons verstaan wat Paulus op 'n paar plekke skryf. Daar is nie meer man of vrou, Jood, slaaf, Skif, uh, Griek, uh, ene 'n vryman in Christus. In Christus is ons almal een. Daar is nie meer onderskeid van nasete, klasse, tale en daai klas van ding binne in Christus nie. Hy sê vir ons hier in Hebreërs 8, en ek gaan lees so van vers 6, maar nou het hy 'n voortreffeliker bediening verkry vir sover hy ook middelaar is van 'n beter verbond wat op beter beloftes wettiglik gegrond is want as daardie eerste een onberuslik was sou daar nie plek vir 'n tweede gesoek word nie. Hiersie as die eerste wet onberuslik bewas, waarom word waarom is daar 'n nuwe verbond? Waarom het die Here nog 'n verbond gesoek? Waarom het Christus gekom? Want hy berispel en sê: "Kyk, daar kom daar spreek die Here dat ek met die huis van Israel en die huis van Juda 'n nuwe verbond tot stand sal bring. Nie volgens die verbond wat ek met hulle vaders gemaak het op die berg toe ek hulle aan die hand geneem het om hulle uit Egipte uit te lei nie, want hulle het nie gebly by my verbond nie en ek het hulle verontagsaam spreek die Here." omdat hulle nie by die fisiese verbond die insette en die verordeninge gebly het nie, het die Here hulle veronagsaam en nou kan ons Jesus se uitlating verstaan dat niemand onderhou die wet nie. Want dit is die verbond wat ek na die dae sal sluit met die huis van Israel sê preek die Here. Ek sal my wette in hulle verstand gee en dit op hulle harte skry in op 'n hartskrywe en ek sal vir hulle God wees en hulle sal vir my 'n volk wees. En hulle sal nie meer elkeen sy naaste en elkeen sy broer leer en sê ken die Here nie want almal sal my ken klein en groot onder hulle want ek sal barmhartig wees oor hulle ongeregtighede en aan hulle sondes en hulle oortredinge nooit meer dink nie. As hy sê 'n nuwe verbond het die eerste oud het hy die eerste oud gemaak en wat oud is en verouder is naby die verdwyning. So hier praat hy van 'n nuwe verbond in Christus. En Jesus het ook vir ons gesê hy het gekom om ons 'n nuwe verbond te gee. Nou kom ons lees net gou ook hier in Hebreërs 10 wat hy ook hierdie selfde saak aanhaal. Hy sê uh Hebreërs 10 van vers 14 want deur een offer het hy vir altyd volmaak die wat geheilig word. En ook die Heilige Gees gee aan ons getuienis Want nadat hy tevore gesê het, dit is die verbond wat ek met hulle sal sluit, na dit daar spreek die Here verder, ek sal my wette gee in hulle hart en hulle verstand sal ek dit inskryf en aan hulle sondes en hulle ongeregtigheid sal ek nooit meer dink nie. Waar dan nou vergifnis van hierdie dinge is, is daar geen offer meer vir die sondes nodig nie. Nou sê hy die Heilige Gees getuig ook van hierdie nuwe verbond en dit is belangrik om dit te verstaan dat so die Heilige Gees sal getuig van hierdie nuwe verbond. Nou kan ons weer teruggaan en ons kan Jesus se uitlating verstaan dat as ons geregtigheid nie groter is, is van die nie van die fariseërs nie. Waarom nie? Want die fariseërs het die mense nie geleer dat die wet in Christus en die profete in Christus in vervulling kom nie. En die Here sê as as die mense nie so gaan leer nie, sal ons die minste genoem word in die koninkryk van die Here, want die Heilige Gees, sy doel was get, uh, om te getuig van die waarheid en dit wat in Jesus is uit te bring en om te getuig van Jesus. So die Heilige Gees sal Jesus se woorde bevestig en dit na vore bring. So hy sal ons oortuig dat Jesus die vervulling is van die volle Ou testamentiese wet en wanneer ons die mense so leer Dan word ons oortuig van die Heilige Gees. Hy oortuig ons nie om weer agter Ou-Testamentiese dinge aan te gaan, die wet van insetting en verordeninge wat hy kom vernietig het nie, sodat ons in hom een kan wees nie. Want alles, die hele manifestasie, die wet wat gegee is was 'n hele profetiese manifestasie, hoe ons aan Jesus moet gaan, die verlossing in die Here Jesus, hoe God vir sy volk verlossing gegee en daai klas van ding. En dit sluit ook natuurlik die sabbatsrus in en dit is die onderwerp wat onder bespreking is in hierdie reeks en in die volgende program gaan ek begin voortgaan en ek gaan begin indelf hoe die sabbatsrus in Jesus in vervulling gekom het en hoe moet ons dit verstaan en is dit belangrik om op 'n saterdag of op 'n sonderdag of maak dit nie saak op watter dag ons wel kerk toe gaan of wat ons sal verstaan as die sabbatsrus of rus van die Here of dag van die Here nie Nou ja, en hierdie program gaan ek op hierdie punt afsluit en mag u vandag weer eens baie ryklik geseënd wees. Amen.